Dis steeds mensewerk. Job 26 vers 14 sê: Kyk, dit is maar net die buitelyne van sy weë. Wat ons van hom hoor, is maar 'n gefluisterde woord. Sy donderende krag, wie begryp dit? Terwyl ons oor God se grootheid en misterie praat, moet ons ook na die vele leringe en dogmas van kerke kyk. Teologie, om oor God te besin, is goed, want dis nie verkeerd om ons geloof te probeer verstaan nie. Daar is ook baie wat ons wel uit die woord oor God kan sê. Die probleem kom as ons te veel maak van ons dogma of teologie. Alhoewel ons dit uit die woord aflei, is ons dogma nie die woord nie. Dit is steeds 'n afleiding, steeds mensewerk. Ons moet 'n bietjie minder dogmaties wees oor ons dogmas. Handhaaf jou opinie met vrymoedigheid en motiveer waarom jy glo wat jy glo, maar moenie ander Christene se muur afskryf nie. Ons is almal beperk in ons verstaan, almal subjektief. Ons staan almal stil voor die grootheid van God. Kom ons bid saam. Dankie Almagtige God dat U Uself aan ons openbaar het in U woord. Dankie dat ek U mag ken op my beperkte en menslike manier. Gee egter dat ek nie vermetel sal wees met my kennis, opinies en afleidings nie. Gee my 'n oop en leerbare gees. Amen. Die Here seën jou.